Dit is byna feestyd en daarmee saam ook kompetisietyd vir ons Plaas TV kykers. Teken in op Plaas TV se YouTube kanaal en staan 'n kans om 'n Johnson's baadjie ter waarde van byna R800 te wen. Dis baie maklik om in te skryf. Teken in op Plaas TV se YouTube kanaal, stuur jou naam, van en e-posadres na 066 138 5771. Die wenner word op 7 Desember 2020 hier op Plaas TV aangekondig. Goeiemôre en welkom by nog 'n episode van Plaas TV. Netafim het om die afgelope paar maande op Plaas TV tuis gemaak. Willem Botha sluit vandag hierdie opwindende reeks oor presisiebesproeiing af met 'n insiggewende gesprek oor wat die keuses rondom besproeiingstelsels behels. Daarna gesels Lisa Roberts met die Wet Boshoff oor 'n forum wat onlangs ontwikkel is om 'n nuwe regulerende omgewing in die bedryf te skep. Ons skakel nou eers oor na Lisa Roberts toe vir die nuus. Welkom by vandag se nuus. Die Nasionale Minimumloonkommissie het 'n voorstel ingedien om die minimumloon met 1,5% bo inflasie te verhoog. Agri SA het vroeër van dese week sy misnoë hieroor uitgespreek. Die organisasie het in 'n verklaring gesê die voorstel om die huidige minimumloon van plaaswerkers van R18,68 tot R21,68 per uur te verhoog, kan aanleiding gee tot selfs meer werkverliese in die landbousektor. Christo van der Rede brei nou hieroor uit. Ons land gaan deur uiters moeilike ekonomiese omstandighede. En vanweë die feit dat baie van die sektore nou vir 'n paar maande al gesluit is. Neem maar nou byvoorbeeld die toerisme sektor en 'n klomp ander sektore. Dit beteken dat ons sit met miljoene mense wat werkloos is. Daar word 'n syfer rondgegooi van 40% en dit is natuurlik die uitgebreide syfer, maar ek skat ons sit seker nou al by maklik 50% van die land se werkende bevolking wat werkloos is. So dit maak nie sin om aan die een kant loonverhoging of 'n minimumloonverhoging mee te bring terwyl mense sonder werk is nie. Die prioriteit moet nou wees om werk te skep in die land. En so sê Christo van der Rede, hy is natuurlik uitvoerende direkteur van Agri SA. Pieter John Hassert is onlangs tot president van die KwaZulu-Natalse Landbou-Unie of KwaNalu verkies. Hy volg Phineas Komedi op wat nou as visiepresident van die organisasie dien. Komedi is vroeër vanjaar as visiepresident van die Suid-Afrikaanse Konfederasie van Landbou-Unies aangestel. Hassert is die voorsitter van die Gesels Boerevereniging, ondervoorsitter van die KwaZulu-Natalse Rooivleisprodusente-organisasie en direkteur van die Zululand Conservation Trust. Hy dien ook op die Gesels Land Forum. En Dani Bester van Belfor in Mpumalanga is as TLISA se jongboer van die jaar aangewys. Volgens Henry Geldenhuys van TLISA was die organisasie veral beïndruk met Dani se gebruik van tegnologie. Ek het vroeër van dese week bietjie met Dani hieroor gesels. Ek het 'n baie wetenskaplike benadering tot die saaiery en hoe ek hierdie dinge doen. Nou ons probeer elke stukkie grond wat ek werk, daar is groot variasie in die grond, so jy kan nie elke stukkie dieselfde, jy kan nie 'n diep grond en 'n vlak grond en 'n rooi grond, jy weet 'n hoë klei en 'n lae klei en alles dieselfde hanteer nie. Dit is net nie, jy gaan nie dieselfde resultaat kry in een plek nie geld mors, ander plek gaan jy geld maak, so en op die einde van die dag dan, dit is nie die optimale manier nie, en om in vandag se tyd regtig winsgewend te kan boer, moet jy daai goed baie effektief aanwend. Nou, dis waar die tegnologie deel inkom. Ek gebruik 'n klomp Amerikaanse maatskappye, hulle is maar die leiers wêreldwyd wat die tegnologie aanbetref. Alles is hier in Suid-Afrika beskikbaar vir elke boer. Die goed kos maar geld, maar dit is die moeite werd. Jy moet dit net reg aanwend. Nou die tegnologie wat ek gebruik, ons doen varierende plantestand, ons doen varierende kunsmisplasing, ons doen varierende kalke goed, so dit is alles letterlik elke liewe stukkie grond, elke 2 by 2 meter kan ons al apart bemes of apart hanteer as die res van die land.
die tegnologie wat ons op die planters, die stroopers en al die goed het, dit is nou alles deel van dit moet net reg aangewend word, maar dit is alles deel van 'n groot pakkie en ja, ek dink ek gebruik dit nogal redelik effektief. En dit was dan Dani Bester en hy is onlangs aangewys as TLUSA se 2020 Jong Boer van die Jaar. Baie geluk. Netafim. Grow more with less. Die manne van Netafim het die afgelope paar weke op Plaas TV gekuier. Ons het baie geleer oor presisie besproeiing en wat gedoen moet word om so 'n besproeiingstelsel te beplan. Vandag gesels ons verder hieroor met Willem Botha, Bemarkingsbestuurder van Netafim, Suid-Afrika. Ons het nou al baie gepraat oor watse faktore ons moet in ag neem wanneer ons 'n stelsel kies. Ek dink die belangrikste besluit is hopelik dan teen die tyd gemaak dat of ons nou mikro kies of ons nou drip kies. So die stelselkeuse is seker een van die belangrikste besluite. Nog 'n belangrike besluit is die strategie wat jy gaan volg om jou doelwitte te bereik. Van daar af kan ons 'n ontwerp doen en die stelsel kan geïmplementeer word. Ons moet nog 'n klomp ander besluite ook neem ten opsigte van die besproeiingstelsel. Miskien dalk nie direk rondom besproeiing nie, maar het 'n groot impak op die sukses van jou besproeiingstelsel. Iets soos pomphuis uitleg, iets soos jou keuse van filtrering. Elke besproeiingsmetode het 'n minimum standaard filtrering nodig. So ons moet daarna gaan kyk. Ons moet ook gaan kyk na waterkwaliteit. Hoe beïnvloed dit my filtreringskeuse? Daar's 'n klomp ander faktore wat mens ook in ag moet neem wanneer dit welkom by besproeiingsuitleg en dan ook die sukses wat jy kan behaal ten opsigte van besproeiing. Die afgelope tyd word daar baie klem geplaas op pomphuise en pomphuisuitleg. Dit gaan oor hoe bereikbaar is my pomphuis ten opsigte van my kunsmislewering. Met ander woorde, as ek 'n vragmotor op my plaas ontvang, hoe maklik kan ek my kunsmis aflaai by my pomphuis? Die belang van kundigheid binne in jou beplanning is krities. Ons moet saam rondom 'n tafel gaan sit en saam dink, saam beplan. Want as jy een iets doen wat die ander een nie van weet nie, kan dit fataal wees ten opsigte van jou besproeiingstelsel. 'n Klein voorbeeld is byvoorbeeld as ek as kunsmiskundige insette begin lewer ten opsigte van bemesting en my besproeiingstelsel is ontwerp vir dit nie, dan is dit onmoontlik om akkuraat kunsmis te kan gee. Net so as ek 'n stelsel ontwerp het wat vir 2-3 ure aan een moet loop en ek wil ewesklik 5 minute pulse gee. My stelsel kan dit nie doen nie. So dit is belangrik dat al die kundiges is rondom een tafel sit, saam gesels, saam dink en saam beplan. Ons weet in enige stelsel is daar voor- en nadele. Ons weet met drip bespaar mens water, hoofsaaklik as gevolg van verdamping. Ander voordele van drip byvoorbeeld is dis maklik bestuurbaar rondom kunsmisaanbeveling. Jy het minder onkruide en mens kan 'n klomp ander voordele ook noem. Nadele natuurlik is jy moet 'n bietjie meer jou duim op die pols hou ten opsigte van bestuur en dan natuurlik is filtrering baie duurder met 'n dripstelsel. Daarteenoor mikrospuite, mens sien baie maklik die water, so jy kan baie maklik verstopping van jou spuit sien. Soos maklik om te onderhou visueel. Maar dis 'n koste ook, want daar's 'n mens wat nodig is om onderhoud te gaan doen op jou stelsel. Koste speel 'n baie belangrike rol ten opsigte van mikrospuite. Ons weet ook dat mikrospuite baie meer water gebruik, so jou waterbegroting moet groter wees en moet jy 'n voorsiening maak daarvoor. Natuurlik, die teenoorgestelde van drip byvoorbeeld, het jy baie meer onkruid as met 'n mikrostelsel as met 'n dripstelsel. Besproeiing is deesdae 'n wesentlike koste ten opsigte van kapitaaluitleg. So dis belangrik om gemoedsrus te koop. Dis belangrik om gehalte te koop. Destyds het ek met 'n boer van Laudai in Kalifornië gepraat en ons het gepraat oor volhoubaarheid. En sy antwoord was soos volg gewees: koop die beste wat daar is. Spandeer jou geld reg. Spandeer eerder op kapitaal as op lopende koste. Goedkoop koop is duur koop, het hy gesê. Want dit wat jy nou spaar op kapitaal, betaal jy elke jaar op lopende koste. En dit het by my vasgebly staan. Die ander aspek rondom handelsmerke is oor wie se span wat langs jou staan. Wie se ouens wat jou hand vat en wat ook vir jou wys wat jy kan doen, hoe doen jy dit om sukses te behaal. Netafim.
Grow more with less. Goeiemôre kykers. Vandag se kommuniteitsmarkverslag kan gesien word dat beeskarkasse verlede week redelik sywaarts verhandel het. A-grade het met 0.5% gedaal en C-grade net met 0.1%, terwyl die speenkalfprys 1.5% gewen het week op week. Skaapvleis en lamsvleis het redelik swaar getrek. A2 lamskarkasse se pryse is met 1.6% af en C2 het skerp gedaal met 7.9%, terwyl die speenlamprys ook skerp gedaal het met 5.7% en dit is soos wat meer lammers in die mark kom en die vraag kleiner word en nader ons aan Kersfees beweeg. Varkvleispryse het ook skerp gestyg met 3%. Natuurlike vesel aanbetref het die wol en bokhaarpryse gedaal met 1.4 en 1.2% onderskeidelik. In dollar terme het hulle egter eintlik bietjie gestyg aangesien die rand redelik versterk het. Die geelmieliepryse het effens versterk met 0.1%, terwyl koring, sojabone en sonneblomme redelike verliese getoon het op die mark 3.3, 6.2 en 2.1% af onderskeidelik. Die rand het die afgelope week 1.8% gewen teenoor die dollar en 1.3% gewen teenoor die euro. NutriFeeds, die formule vir sukses. A strategic agricultural inputs forum was recently developed to shape a new regulatory environment in the industry. The Chief Executive Officer of AFMA, Wet Boshoff, was recently elected as chairperson of this newly established forum, and he tells us more about it this morning. Welcome, Wet. Who are the founding members of this strategic agricultural inputs forum? Good morning, Lisa, and good morning to your viewers. It's a pleasure being here. The Strategic Agricultural Forum was basically formed by the pillars or the different industries governed under Act 36 of 1947. It mainly, the partners or the members are mainly AFMA, CropLife Africa, Vertasa, which is the fertilizer guys, Pet Food South Africa, the Renderers of South Africa, the South African Animal Health Association, and also the South African practitioners of all the poisons that's used in silos to keep away all the bugs and stuff. So that was the founder members of SAIF. So what is the purpose of the forum? Lisa, before COVID, we all knew about each other, and we were actually colleagues, but everyone worked in silos. During COVID, we realized we are all working under the same act, with the same law, Act 36 of 1947, but there's no strategic platform, a joint platform to talk to government. And the whole purpose why this forum was established is to be the voice of the total industry governed under Act 36, and of course to form a formalized PPP, that's a public-private sector partnership with government, and it must be signed off with government. That is not just a piece of paper, but there must be timeframes and deliverables linked to this PPP. And who will be represented by the forum? We took the decision on management level of this forum that all the CEOs of the different organizations, the CEOs, as well as their regulatory and technical expert of every organization. We don't want to make the group too big because otherwise it's overwhelming, but we want to have the expertise at the table and also the authority to talk to government at the most senior level. Well, if you've just joined us, we're talking to Wet Boshoff about a new strategic agricultural inputs forum, and after the break we'll discuss the issues that needs to be addressed.
Standard Bank. Voluit vorentoe. Welcome back. We're in discussion with Wet Boshoff from AFMA, who was recently elected as the chairperson of a new forum that is called the Strategic Agricultural Inputs Forum. Wet, what are the issues that need to be addressed? I think this is an important question. Yes, indeed so. Lisa, we as a forum, we developed a new regulatory framework and strategy. The strategy basically focused on immediate actions to be taken, the midterm actions that we want to put in place, as also the long-term and sustainable actions that we want to put in place. If you look at the immediate actions that we want to ensure that there's sufficient resources at the department which can service us as industries. And that entails technical services, administrative services, as well as their inspection services that goes out to the different work streams, factories or mills, to make sure everyone is safe and adhere to the regulations. In the medium-term actions or medium-term strategy, we want to identify and deploy the necessary tools and systems to ensure that all these backlogs that's starting to creep up with us are eradicated and kept at bay, and that nothing again heaps up. Long term, we want to create a new regulatory environment. Of course, in partnership with government, that's sustainable, that will bring together a new regulatory environment that we can take into the future. And that may mean a partnership with government, either in government or at the private sector itself. We don't know yet, but we're working towards this. I think doing this, the strategic actions, will indeed make a big difference to our whole environment in which all the industries work. Well, before we say goodbye, what is currently top of the agenda? Yes, Lisa, top of the agenda, of course, we had a meeting last week with the Registrar of Act 36. Of course, when you start a new project or a partnership with a partner, we engaged in a gap analysis of resources. So we want to know, okay, how many people, how many systems, how many hardware, software, all the capacity and resources, what does the government have in place and what not. So we are busy with that gap analysis. Of course, then we are also in the process in formalizing this partnership in the form of a MOU, and that will be signed off quite soon. And then, of course, longer term, finding the new avenues of keeping all the backlogs on the product pre-registrations not to occur again. Oh, there you have That's it. the top of the agenda. Yeah. Well, there you have it, and more information of a new forum, which is called the Strategic Agricultural Inputs Forum, and Wet Boshoff from AFMA was recently elected as the chairman. Netafim. Grow more with less. Die Plaas TV span het onlangs by die Nutrifiets fabriek in Bloemfontein gaan inleer. Moet die maandagse episode van Plaas TV misloop nie. Johan van Sail, wat aan die stuur van sake hier is, wys ons hoe Nutrifiets hoë gehalte produkte aan